Liefde is iets waaroor ons baie dikwels sing. Baie liedjies is daarvan geskryf. Digbundels vol gedig. So is dit ook dat daar baie rolprente en televisieverhale rondom die tema van liefde gebou word. Maar wat vir my so tragies is, ons weet af van om te sing, ons weet beslis hoe dit klink as dit in digvorm voorgehou word. Ons weet ook verseker hoe dit lyk wanneer 'n jong paartjie verlief is. Maar hoekom is daar so min hiervan, wanneer dit te doen het met die groot opdrag, gaan? Hierdie groot opdrag gaan het juist daarmee te doen dat ons liefde aan ander ook sal gaan wys. Ja, ek stem saam, die eerste en die primêre en die belangrikste is om mense aan Jesus voor te stel. Maar dan wil ek ook om glo dat sy liefde en sy liefde vir mense ons inspireer om ook vir ander lief te wees en aan hulle goed te doen. Is liefde. Kan jy amen sê daarop? God is liefde, glo jy dit? God is liefde, glo jy dit? Ek glo dit met my hele hart. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Dan sê vers 11, geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Glo jy dat God het u lief? Glo jy vanmôre dan dat God se woord waar is wat sê God het ons lief en daarom moet ons ander mense lief hê? Glo jy dit? Dis wat God se woord sê. Nou wonder ek net baie keer hoekom is dit vir ons so swaar en hoekom is dit vir ons so moeilik? Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Nou wil ek hê jy moet asseblief gou kyk wat sê vers 16. En ons het die liefde van wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God. En dan hier is 'n wonderlike gedeelte. God in hom. En dan kyk jy gou vers 19. Ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Vers 20. As iemand sê ek het God lief en sy broeder haat, is hy 'n leenaar. Want wie sy broeder wat hy gesien het, nie lief het nie. Hoe kan hy God lief het wat hy nie gesien het nie? Hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Glo jy dit? Ek glo dit met my hart. Dis iets waaroor baie gepreek is. In my eie bediening van amper 28 jaar, is dit verseker so dat dit 'n tema is waaroor ek al dikwels gesels het. En hierdie tema verdien seer sekerlik meer as net 'n oggend hier of as so 'n bietjie 'n bepeinsing en 'n dink oor 'n paar belangrike dinge wat ons vanoggend met mekaar gaan deel. Maar mag ek vir u kom sê dat is vir my so interessant dat alhoewel ons almal daarna strewe en almal daarna smag, almal daarna hunker, ons nog steeds in die wêreld waar ons leef so bitter min daarvan sien. Ek wil met jou 'n speletjie speel vanoggend net gou so vir 'n minuut of twee. Gee my 'n bietjie jou samewerking en help bietjie. As jy moet dink aan liedere waarin die woord liefde in die tema sou voorkom, aan watter lied kan jy dink? Kom. Afrikaans, Engels, gospel, maak nie saak nie. Dink bietjie. Julle romantiese ouens en julle jong getroudes moet mos nou eintlik uitroep en op die banke spring en vir ons 'n paar temas gee. Wat sê julle? Jy is my liefling. Nou, dis nou nie die ou wat hulle daarvoor sing, as hy op die blou banke daar by die Loftus Versveld, of wat sing hulle? Hulle sing net liefling daar, ne? Alright, dis nie hy nie.
I will always love you. Daar is nou so baie, sê weer. Love is a beautiful song. Dit verklap iets van een ouse ouderdom. Want dis een baie ou liedjie. Excuus hoor, maar ek moes dit ingooi. Kom, wat sê julle? The power of love? The greatest love of all. Onthou julle hier die lied wat tot oorlopens toe na ons toe gekom het die laaste ruk, vooral op trou is, en as ou nou leer sing het, is dit die lied waarmee hy geleer het, love, love changes everything. Onthou julle? Ek bedoel, elke troue wat ek nou vir die laaste paar maanden al bygewoon het, het iewerste a love changes everything ingaat. Ek dink aan Celine Dion, dan sing sy van the power of love. Stevie Wonder sing, I just call to say I love you. Whitney Houston sê, the greatest is the love of all. Mariah Carey sing, en sy sing van een lied, maar sy praat van een dream lover. UB40 gaan verder, en hulle sê, I can't help falling in love with you. Tina Turner vra wie, en sy maak met die mekaar, en sy vra, what has love got to do with it? Wat het liefde daarmee te doen? Dan sê die Beatles, dit verklap ook iets oor die ouse ouderdom, dit is nou nie een geel Volkswagen die buiten die mense, die jonger kinders, hulle sal nou nie weet wie is die Beatles nie, maar dit was een groep gewees, hulle het hulle haare soms so lekker reg uit die voorgesny. Hulle sing een liedjie wat sê, she loves you. Kom hy nou by jou op? Ek hoop nou nie, julle gaan die heel ochend hier vanmorgen sit en al die liedjies nou weer, sommer, want as ou partykie ons van die liedjies hoor, het hulle die potentiaal om hulle selfs so die heel tyd in die ouse gedagtes te herhaal. En dan kom Roxette en sy sê, it must have been love. En as die ritme so speel, sien ek al hoe raak van die jonges wat nou verlief is, sommer so opgewonde en die arme hare staan so reg op. Queen sing en hulle sê, there's a crazy little thing called love. Ray Charles, baie, baie jare terug, hy sing die lied wat sê, I can't stop loving you. Al gehoor van die lied? Baie van julle het al so gehoor. Cher sing, en ek weet nie of ek haar naam reg uitspreek nie, maar sy sing van iets van love hurts. Dit maak seer. Nou wil ek aanneem dat dit is as gevolg van 'n gebroke verhouding. Of dis dalk miskien van die feit dat sy uitgemaak het. Sarah Brightman sing en sy sê, love changes everything. En dan is Bryan Adams baie gauw om te kom byval en te kom verklaar, all for love. Ek het so 'n bietjie op die internet gaan rond sniffel, en ek het gaan kyk dat liedjies waarin die naam liefde voorkom, jy kan nie glo nie, daar is 'n hele 1187 liedjies op die internet, wat sommer net so gekry kan word, waarin die naam liefde in die tema van sou voorkom. In die geestelike milieu is daar seer sekerlik ook in die gospel wereld, 'n hele paar, maar dan gaan dit nie altyd oor 'n liefde wat te doen het met die mens en verhoudinge en nooi en kerel nie. Die meeste van die kere is dit 'n liefde wat verwys na God toe en my liefde vir hom en sy liefde vir my. Louis Britt sing van 'n lied met die naam van U liefdeslied vir my. Chris Tomlin se mooi Unfailing Love, seker een van die grootste treffers ooit. As kind het ek geleer, Jesus loves me, this I know. Onthou julle? For the Bible tells me so. En dan het ons mos, as dit gesing het, het ons mos amper die woorde so afgekap. Jesus loves me. En dan is die hasbekkies en die spoeg loop en die ouwens sing dit, dat het is toch te lekker. Julle ken mos allemaal die Jesus loves me, nee. Dan is daar Kim Walker wat kom en sy sing van a unstoppable love. Een liefde wat nie gekeer kan word nie, een liefde wat nie gestop kan word nie. En dan sekere ou gunsteling vir baie van ons ouer lidmate, Jimmy Swaggart, wat die woorde sing van, if that isn't love. As dit dan nou nie liefde sou wees nie, wat is liefde? En dan sê hy ook in 'n ander lied weer, en ek het gisteraand sommer net so vir die lekker weer daarna gesit en luister, waar hy onder andere kom sê, I don't know why, but I know that Jesus loves me. Kan nie dink dat die Heere God hier die sondige mens lief het nie. I don't know why. Maar ek weet en ek sien dat Jesus my lief het. Kim Walker sing op 'n ander plek, how he loves us. En dan is daar die power of love wat ons vanmorgen selfs gesing het en dan selfs baie keer as gemeente die bekende, oh,
How I love Jesus. Onthou julle die woorde? Net om ons liefde te verklaar. En op andere plekken kry ons dan ook in die Afrikaans. En ek het nou nie so baie huiswerk gedoen rondom die Afrikaans nie. Ek dink die enigste een waarop ek vandag kon afkom was Carleen van Jaarsveld wat sou sing Beter as Liefde. Julle kan seker nou aan veel baie meer en veel ander dink. Maar dit lyk nie vir my of ons Afrikaanse ouens so verlief is soos die ouens daar oor see en in Amerika nie. Maar nietemin wat vir my vreemd is en waarom het dit, wat het dit vanmorgen met my en jou te doen? Wat het dit te doen vanoggend met die woord van die Here, die tekst wat ons gelees het? Vriende, het is vir my eienaardig dat die hele wereld hiervan weet en baie dikwels uit dit wat hulle sing, vir my wil lyk of hulle dit gereedelik verstaan. Maar die grootste tragedie van dit alles is dat so bitter min mense dit reg kry om dit te leef. Oorloë is al geveg as gevolg van liefde. Huwelike al opgebreek. Broers van mekaar kwaad. Susters wat nooit weer met mekaar wil praat nie. En dan verdwyn die liefde. En so gebeur dit dat ons vandag in 'n wêreld is waarin wanneer ons dink aan liefde, seer sekerlik iewers elkeen al in 'n baie bepaalde mate daarmee te doen gehad het. Party van ons sukkel daarmee, ander van ons kry dit gereedelik reg. Party van ons sê ek sal nooit weer lief wees nie. Ek sal nooit weer dit kans gee nie. Ander wil wanneer hulle daaraan dink, wil hulle net uiteindelik dink aan die daad van liefde. Maar vir party is dit sommer maar net 'n blote goedkoop seksuele ervaring. Ongelukkig hoor jy baie dikwels hoe die jong man vir die jong dame sê, as jy vir my lief is, sal jy toelaat. Dis nie liefde nie. Dis goedkoop seksuele verhoudings. Want ek wil vandag vir u kom sê dat in die wêreld waarin ons leef, sien ek maar baie keer wanneer ek na die media kyk en wanneer ek die pers dop hou en sien ek baie keer wanneer ek die algemene indruk kry van dit wat die wêreld van liefde dink, sien ek maar 'n gereedelike verwronge prentjie. Want dit lyk vir my dikwels as ek na die televisie kyk en ek sien daar op die sepie verhale wat ek nou nie regtig navolg nie, maar as ou partykeer so inloer en jy sien iets van dit, dan kry ek die idee dat hulle sien liefde as knope losmaak. En wil dit vir my lyk hoe meer jy lief het en hoe meer jy hulle intiem lief het, hoe beter en hoe meer macho. Ek wil vir u kom sê dat dit so jammer dat ons liefde iets goedkoops gemaak het. Liefde is iets wat God self vir die eerste keer aan ons kom wys het. Want die Bybel sê, so lief het God vir my en vir jou, dat hy Jesus Christus sy seun, sy beste gegee het, sodat ek en jy kan lewe. Hier kry ons te doen met die mees volmaakte voorbeeld van ware liefde. Ek weet dat oor die eeue heen is dit seer sekerlik so dat alhoewel daar so baie oor gesing is en geskryf van is en rolprente van gemaak is, is dit ongelukkig nog so dat baie mense wanneer hulle vandag die woord liefde hoor, dink hulle net aan hierdie emosie. Terwyl liefde baie meer is as 'n emosie. Liefde is na my mening 'n werkwoord. Dis iets wat gedoen moet word. Dis nie net 'n gevoel nie, want wanneer liefde bloot net ingestel is op 'n gevoel en 'n emosie, kan dit bedrieglik wees en kan dit jou in die steek laat en kan dit gebeur dat dit vir jou dalk miskien iets voorhou wat dit nie werklik waar is nie. Want ons voel nie altyd dieselfde hier, ons het nie altyd dieselfde emosies wat ons beleef nie. Hierdie goed verskil van mekaar en so gebeur dit baie dikwels dat wanneer ons aan liefde dink, dat ons dink dat dit gaan net oor hierdie verhouding tussen man en vrou, maar dit is baie meer, daar is 'n filos liefde, 'n broederlike liefde wat te doen het met 'n liefde vir ander mense. En as ons moet gaan kyk waarom dit nodig is, sê God vir ons in 1 Johannes, soos wat ons dit vanoggend gelees het, dit kom daarin dat as God in ons woon, sal ons ander mense lief, want hierdie is die groot gebod wat hy kom gee het. Jy moet die Here jou God lief hê een en dan jou naaste soos jouself. Dis 'n preek op sy eie.
Want ongelukkig kry baie mense dit nie reg om 'n redelike goeie verstaan en 'n goeie dink van hulle self te hê nie. Baie mense se selfwaarde is so in flarde as gevolg van goed wat met hulle gebeur het, eksterne faktore wat op hulle indruk en baie dikwels veroorsaak dat hulle maar 'n redeliker verwronge prentjie het van wie hulle regtig is. Mense wat regtig waar baie groot sukkel met identiteit, want hulle weet nie wie hulle is nie. Hulle weet nie waar hulle vandaan kom nie. Hulle weet nie wat hulle hier maak nie. Hulle weet nie waarheen hulle op pad is nie. En daarom is hulle identiteit so versteurd. Maar die dag wanneer jy weet wie jy is in Christus, en jy weet regtig jy hoort hier omdat hy jou hier kom neersit het. En jy kan 'n verskil in hierdie wêreld en hierdie dag maak, omdat God 'n doel met jou op hierdie oomblik in Middelburg het, op die oomblik hier in hierdie gebou vanmôre met jou het. Bring dit waarde aan jou toekoms en word die verlede vir jou bitter min belangrik. Baie mense leef te veel daar en hulle het die dinge wat in die verlede gebeur het so lief, dat hulle nie van daardie goeie memories kan afskeid neem nie. Jy sal baie dikwels hoor hoe hulle verwys van toe ek nog hier betrokke was, of toe ek nog daar dit gedoen het, of toe ek nog hier gebly het, of toe ek nog 'n jong kind was, of toe my pa nog vir my gesorg het. Dis mos die woorde wat ons gebruik. Maar uiteindelik gaan dit oor nou en hier. En nou en hier het 'n opdrag en het 'n verantwoordelikheid vir elkeen van ons. En daardie verantwoordelikheid lê daarin dat Jesus vir my en vir jou 'n groot droom het vir ons as kerk, vir ons as gemeente, hierdie geloofsgemeenskap wat vandag hier is. Wat 'n radikale liefde aan ander mense moet bewys. Uiteindelik gaan dit nie net oor ons nie, maar ek moet gesond wees sodat ek aan ander liefde kan bewys. Iemand het op 'n dag gesê, "Hurting people hurt others." As jy seer het en as jy stikkend is, en as jy met pyn rondloop, maak jy liewerste mense seer as wat jy vir hulle lief is. En daarom is dit belangrik dat jy gesond moet wees en dat jy van jouself iets moet dink, maar moet asseblief nie van jouself soveel dink dat ander min van jou dink nie. Dis belangrik dat jy vanmôre 'n gesonde selfbeeld oor jouself sal hê en dat jy sal weet wie jy in Christus is. Dit is belangrik dat jy sal verstaan dat daardie gesonde wegspring van jouself bring 'n wonderlike uitkyk na ander mense se lewens en sien jy hulle vir wie hulle kan wees. Ek wil jou die vraag vanmôre vra. As jy gou jou week wat verby is in oënskou moet neem en net so vinnig moet terugroep in jou eie gedagtes. Hoeveel keer het jy gefaal rondom jou bewys van liefde aan ander? Hoeveel keer het jy oortree? Hoeveel keer het jy, en jy weet dit diep in jou hart vanmôre, het jy in plaas van daardie een ekstra tree gee, van net om daardie ekstra liefde te bring, het jy liewerste teruggestaan en gehoop iemand anders doen dit? Hoeveel slaag ons in die liefde daagliks in ons omgang met mense? Wys ons lewe regtig dat ons ingestel is om liefde te gee en liefde te bedien. Wys ons regtig vanmôre dat die Here ons in hierdie droom wat hy vir sy gemeente het, dat ons dit leef en dat ons dit doen. Nou gemeente, ek het so 'n bietjie gaan dink oor wat beteken dit om die droom van Jesus vir die kerk te verwesenlik. Ek dink dit beteken dat ons ons oë moet gebruik om dinge raak te sien wat op ons pad is en met liefde daarna te kyk. Dit beteken ook ons moet ons ore gebruik om te luister en so daardeur ons liefdesharte kom wys. Dit gebeur dat ons baie kere sommer maar net dinge praat terwyl God ons eintlik geroep het om 'n liefdestaal teenoor ons naaste, teenoor ander mense te spreek. Kan ek vir jou vandag sê, die wêreld waarin ons leef het so nodig om te hoor dat iemand vir hulle lief is. Ons lewe in 'n wêreld waarin dit al hoe meer nodig word om ons hande liefdeshande te noem en te sien hoe dit liefdesdade doen. Mag die Here gee dat ons sal verstaan dat hy ook ons beursies wil gebruik om ander ouens se gaatjies toe te maak. Mag ons ook verstaan dat die Here ons knie wil gebruik om vir ander te bid en liefde te bewys.
Het is zo belangrijk dat jij moet verstaan dat dit helpt niet. Jij zit vanmorgen hier en jij die beste voornemens van liefdesdaden en taken wat jij wil verrichten en aan ander wat jij dit wil bewijzen niet. Dat zal bij je plek moet uitkomen waarvoor jij daarvoor gaan beplan en dat jij gaan tijd maakt om liefde te bewijzen. Ik zeg altijd wanneer een paar keer trouw, zeg ik vir hulle, die eerste en die belangrijkste besluit die volgende ochtend als jullie wakker wordt. En dan doen jullie de dag vanaf elke ochtend voor de rest van jullie leven. En jullie zal zien hoe gelukkig jullie huwelijk is. Jullie sê net voor jezelf: wat kan ik vandaag doen in liefde om dit voor mijn maat makkelijker te maken? Als je dit recht krijgt en dit wel doen, zal je verbaasd staan oor hoe jullie verhouding zal groeien. Ongelukkig, en ons het al so baie keer gesê, stap ons rond met boorslappen en ons wil net gevoer word. Het is nodig dat ons daar die voorskote vandaag om ons lijf zal vastmaken. En dat ons daar die handdoekie dat misschien zo so oor die arm zal gooien, zoals die kelner, zoals die een wat dien. En dat ons zal bereid wees om te dien. En ach, weet je, ek het gaan neerskryven. Ek gaan nu vanmorgen dit nie eers met jou deur gaan nie, maar daar is zeker 1000 goed wat ons kan doen. Binnen in ons gemeenschap, binnen in ons leefwereld, bij ons werk, hier onder mekaar, tussen ander gelowiges. Daar bij die school, tussen die ouders van andere kinders, jou kinderse maats, daar die ouders, daar is een hele leefwereld daar buiten. En wonderlijke ideeën en gedachten van wat ons kan doen om ons liefde te bewijzen. Een van die mooie goed wat ons probeert en ons het gezien dit werk, is hoe je jou buurman net nooi en elke eenmaal een maand en vir hom sê, weet jy wat, vir geen reden hoegenaamd nie, kom eet julle vanavond net bij ons. En dan hoef jy nou nie uit te haal in een skaboud en kaviaar en die duurste koeldrank wat jy in die dorp kan krijgen. Weet jy, doodgewone eten met liefde beteken meer als gouden versierde appels op een skinkbord. Net een blote bewijs van omgee. Net een sms voor iemand. Net een uitreik naar iemand zijn behoefte toe om te zeggen: weet jy wat, ek sien jy trek zwaar, ek sien jy het moeilijk. Ek wil net vir jou liefde kom bewijs. En vrienden, dit is uiteindelijk waar dit gaan, want Jezus' droom is dat christenen oorals in hulle dagelijkse leven bekend zal wees als mensen wat een radicale liefde zal leef. Liefde vergewe. Liefde kan sê ek is jammer. Liefde kan allerhande ou slechte politische agendas uit de mensen verstand verwijder. En in Suid-Afrika wil ik vandaag dit voor elkeen wat naar ons programma luistert en voor elkeen van jullie wat hier zit, wil ik het kom sê, ons is so ongelukkig ingestel, baie dikwijls om voor onszelf die vraag te vragen, als dit vooral gaan oor iemand in een ander velkleur, of hij dit verdien of niet verdien nie. Weet je wat, Godse liefde is onvoorwaardelijk. Godse liefde voor ons is een liefde wat werkelijk vanmorgen daarmee te doen het, dat ons niet zal vragen of je dit verdient of niet verdient. Nie. Godse liefde gee, Godse liefde is bereid. Al verdien je dit niet om dit te doen. En ik wil vandaag voor u kom sê, ik gloe rechtig met mijn hart, dat hier die wereld waarin ons leef, als daar één ding is wat hier die wereld nodig heeft, wat hulle moet zien van die kerkse kant afkom, is dit weer een echtheid in die mate van liefde wat ons aanbiedt. George Barna, een man wat baie groot navorsing doen in die kerkenwereld, het nadat hulle baie lidmate bij baie kerken oor die wereld heen ondervraat, tot hier die een ontdekking gekomen. En vooral die generatie tussen die ouderdom van 18 en 35, het nogal baie met hier die ding gespook. Die vraag was gevra, waarmee sikkel jij die meeste, als jij denkt aan die woord kerk? En die antwoord het gekom uit daar die generatie specifiek, die feit dat hulle nie echt is nie. Die feit dat hulle nie genuine is nie. Maar het is baie makkelijk om te sê, man, ek bid vir jou en om te draai en weg te stap en nooit vir die ou te bid nie. Het is baie makkelijk om die mooie dinge te preek sondag hier en dalk is daar selfs van julle wat vanochtend hier sit en sê, ja pastoor, jy is nou makkelijk om te praat, maar ek dink aan so'n geleentheid of ek dink aan daar die geleentheid en jy was ook nie so liefdevol as wat jy moes wees nie, dit mag so wees, ek is een gewone mens, ek sal dit bely as jy my daaraan herinner en dit vir my noem, sal ek dit voor God bely en vir jou sê excuus. Maar ek wil vanmorgen die eerste een wees wat my hand opsteek en sê, Here, hier is ek, maak my. Maak mij vanmorgen
iemand wat liefde sal wys. Maak my vanmôre daardie een wat soos gras wat deur 'n sementwal groei, maak my vanmôre soos daardie een, Here, dat daar waar daar haat en daar waar daar trane en daar waar daar kritiek is, Here, net om liefde te bring. Sonder om iets terug te verwag. Een van die moeilikste goed, ek sal onthou toe ons die tyd die kursus in die gemeente gedoen het van 40 Days of Love, was een van die goed wat Rick Warren gesê het, wat my nogal diep getref het. Hy het gesê dat wanneer jy aan iemand 'n liefdesdaad gaan doen, en dit gaan verrig, en jy kry nie daarvoor 'n dankie, of ten minste 'n goeie implikasie dat hulle dit waardeer nie, om dan nog steeds vir daardie ou lief te bly, is groot werk. Want ons wil so graag erkenning en applaus hê vir die goeie dinge wat ons doen. Ons wil so graag 'n tap op die skouer hê en 'n mooi so en 'n dankie. Dit moet so baie beslis asseblief iewers in een van die koerante kom en daar moet ten minste daarom so bietjie 'n paar foto's geneem word sodat ons liefde wat ons nou aan iemand gaan bewys het vir die wêreld kan sê. Vriende, dis dalk 'n lekker stukkie bemarking, maar op die einde van die dag gaan het daaroor dat dit wat ons doen, doen ons van harte soos vir die Here. En wanneer ons dit doen, doen ons dit, omdat ons weet, dis 'n bevel van God af. Ek wil afsluit vanmôre en ek wil hê, jy moet net besef, ons liefde is gebore uit die hart van God, en daarom moet ons ander mense lief hê. Johannes 13:35 sê dit so mooi, as julle mekaar lief het, sal almal weet, dat julle sy disippels is, en disippels van my is, sê die woord. Is dit nie interessant, dat die wêreld baie keer in hulle mou vir ons lag, as hulle sien hoe ons met mekaar werk, en hoe ons mekaar behandel, ons wat sy disippels is. Ek gaan jou nou nie vanmôre vra, staan op en gaan wees vir iemand lief nie, want ons verwar baie keer lief, met 'n uitdrukking van 'n drukkie, dis dalk miskien 'n deel daarvan. Ons verwar baie keer lief met iets wat ek doen, dis 'n baie groot deel daarvan, maar dis nie al wat oor liefde gaan nie. My Bybel sê in 1 Korintiërs 13, al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan sê die Bybel, dan is ek 'n klinkende simbaal, 'n luidende metaal. Hy sê, al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, maar ek het nie die liefde nie, dan baat dit my niks. Dan kom hy en hy sê wat die liefde is en wat het nie is nie. Hy sê, die liefde is vriendelik, die liefde is nie opgeblazen. Die liefde handel nie wel onwelvoeglik nie, vergeld, vergelyk nie die kwaad met die kwaad nie. Die liefde kom hy en hy sê, die liefde sal nie groot praat en opgeblazen wees nie. Die liefde is iets wat ons, wanneer ons dit sien, sal ons dit dadelijk erken, want het gaan gewoonlik gepaard met sagtheid en met die teken van iets wat ons in Christus Jesus sou sien. Een stuk daarvan maak ons uiteindelik wakker en attent daarop, dat het soos Jesus moet lyk. Baie dankie dat jy na hierdie boodskap geluister het. Ek hoop regtig dat het lewensveranderend vir jou was. Jy is baie welkom natuurlijk om hierdie boodskap te bestel. Die nommer wat nou deur die uitsending gewys het, is die nommer waarby jy kan bestel. Jy kan skakel 013-282-5167. Ons leef by die kruis van Jesus. Elke dag, elke plek en in elke verhouding.